Nou ek het gister gesê dat jou onderbewussyn vat alles ernstig op en hy is 'n getroue dienskneg. Alles waarop jy fokus, positief of negatief, vat hy as 'n opdrag. Hy moet meer aandag daaraan gee. Hy moet deel maak van jou vaste programme, van jou vaste reaksies. Met ander woorde, hierdie is uiters belangrik dat jy verstaan. Ons sit so baie keer, of dit by 'n braai is of by waar ook al, sit jy met pel en gesels oor 'n klomp nonsens, 'n klomp negatiewe goed van die regering of die politiek of wat ook al, of wat in die wêreld gebeur het, wat eintlik niks met jou uit te waai het nie, waarin jy niks kan doen nie. Maar daai negatiewe goed word deel van jou onderbewussyn en jou onderbewussyn gaan net meer daarop fokus om meer daarvan in jou lewe in te trek. En dis hoekom, as jy praat oor negatiewe goed in jou lewe, jy wil dit so graag oor en oor vertel. Jy gee kragte aan. So ek wil weer hê jy moet verstaan, dis uiters belangrik wat jy dink en praat, want jou brein werk daarop.